Vriende, familie, baie welkom hier by ons as gemeente, hier by NG Kempton Park Oos en aan almal wie ook deur middel van YouTube se livestreaming inskakel, baie welkom aan almal van julle. Ons weet dat daar talle uitdagings is, veral die afgelope jaar, wat dit moeilik maak vir ons om by ons vriende en familie uit te kom, om as gesin by mekaar te kan kom op so moeilike dag soos vandag. Maar daarom kan ons deur middel van die tegnologie steeds 'n vorm van samekoms beleef. Geliefdes, ek dra dan ook aan julle oor dat Christine dit ongelukkig nie vandag kan maak nie, alhoewel sy so graag hier wou wees. Sy sit in Panama, maar ons weet sy is in haar hart hier saam met elke liewe een van ons. Geliefdes, vandag is wat ek wil noem 'n dag van erkenning. 'n Dag waar elkeen van ons gekonfronteer word met die afsterwe van iemand so naby aan elke liewe een van julle, Tannie Hetty, dat haar aardse lewe werklik tot 'n einde gekom het. Waar elkeen van ons gekonfronteer word met ons eie moraliteit, waar ons vir 'n oomblik moet stilstaan en dink, maar eendag gaan dit met ons ook gebeur, waar ons 'n bietjie retro en introspeksie moet doen van onsself. Waar ons omsingel word deur hartseer en negativiteit, waar ons eie gevoelens moet kan erken hoe die mekaar dit wel kan wees. Die pyn, die leemte wat elke liewe een van julle vandag beleef, maar baie belangrik dat ons as vriende en familie vandag hier kan staan en sê, maar dit is okay om te voel soos wat ons vandag voel. Dis nie 'n teken van swakheid of van broosheid om enigsins ons emosies te wys nie. Inteendeel is dit baie belangrik dat ons deur hierdie roufase moet gaan. Erkenning kan gee aan wat so swaar druk op ons harte vandag. Waar ons as vriende en familie ook kan erken dat in die hetiese lewensboek nie klaar is nie. Die lewensboek wat ingevul is deur haar aksies, deur elke liewe een van julle, die voetspore wat julle in haar lewe agtergelaat het en ook die voetspore wat sy in julle sin agtergelaat het. Dat al wat gebeur het, is die bladsy is net omgeblaai na 'n volgende hoofstuk toe. Soveel keer in vandag se samelewing dink ons dat sodra iemand gesterf het, dat hulle verhaal verby is. Inteendeel, dit is glad nie wat die woord van God aan ons kom oordra nie, maar ek gaan bietjie later tydens die erediens daarna verwys. Geliefdes, een van die belangrikste aspekte van 'n diens soos vandag is die herlewing van die persoon wie wel gesterf het. Waar julle as vriende en familie saam moet kan praat, kan deel in die goeie tye wat julle gehad het. Ons spot altyd hier en sê, maar daar's absoluut niks wat een so goed kan laat voel op so 'n moeilike dag soos 'n begrafnis toebroodjie nie. Nou ongelukkig kan ons dit nie aan julle voorsien nie met COVID en al die beperkings rondom dit, maar dit verhoed julle nie steeds om saam te kan deel in wie sy was nie, en te kan lag in die kere wat julle saam met haar spandeer het, en soveel meer. Dit is ook hoekom ons aan die einde van die erediens na 'n PowerPoint-aanbieding gaan kyk, met verskeie foto's van wie Tannie Hetty was, waar julle as familie saam met haar was. Geliefdes, ek vra nou al dat wanneer ons daarna kyk, laat julle gedagtes hardloop. Herleef daardie dag, wat gebeur het, wat vir julle uitgestaan het, wat dalk vir julle moeilik was. Dit is ook hoekom ek hierna vir Zanay geleentheid gaan gee om 'n paar woorde te kom deel oor haar ouma. Wie sou gedink het dat ek in 'n oogwink weer hiervoor sou staan met 'n mond vol tande? Weer wil ek vra, waar begin ek? Ouma, dit voel asof woorde nie genoeg is om te beskryf hoe ek voel nie. My hart is seer. Maar dis nie hoekom ek hiervoor staan nie. Ek staan vandag hiervoor om vir ouma dankie te sê vir al die herinneringe wat ek vir ewig in my hart sal koester. Die lesse wat ek geleer het en die voorreg wat ek gehad het dat ouma die laaste paar jaar by ons gewoon het. Ouma was werklik iemand wat ons almal na opgekyk het, 'n ware inspirasie. Nie eens om te praat van ouma se dance moves nie. Een oomblik sit ouma stil en sodra mens musiek hoor is ouma voor almal en dans. Ek wens ek kon soos ouma nie omgegee het wat mense van my dink nie, en saam met ouma dit doen. Ek dink ook die wêreld sou 'n beter plek gewees het as daar meer mense soos ouma was.
nooit iets lelik te sê van ander mense nie en altyd net die goed in almal te sien. Ons kort ouma se resep. In die dik resepteboek met al die inligting is dit een resep wat vermis is. Wie se pinkie gaan ek nou draai om my elke aand vir die televisie te kielie? Wie gaan ek terg en vir wie gaan ek vertel van fantasiedrome? Wie gaan ek vra vir 'n sweetie elke keer as ek hulle sien? Maar die belangrikste van alles, wie gaan my nou vertel van al ouma se blomme en die vietjies in die tuin? Die leeubekkies en die jacaranda sal ek nooit vergeet nie. Ek weet ouma sit langs oupa en hom seun en kyk na ons en glimlag. Maar dis reg, hulle verdien beslis 'n opvangsessie. Ek kyk deur die foto's en my trane val een vir een, tot ek ouma weer sien. Ek lees graag die begrafnisbrief vir julle. Het die laat na haar kinders, kleinkinders, familie en vriende. Ons liefste ma, saggies het ons liewe Heer ma laat sondag aand kom haal. Ons harte is seer, maar ons weet dit was tyd. Tyd vir ma om verlossing te vind. Hoe baie gun ons ma hierdie nuwe lewe nie. Ons mooie, pragtige ma, ma het ons geleer om nederig te wees wanneer die lewe dit vir ons verwag, om liefde te gee en te ontvang soos net 'n ma kan. Vir al die opofferings wat ma vir pa en ons gemaak het, sê ons dankie. Ons onthou jou mama vir die manier wat ma gelag het, gedans het en nog bietjie gedans het. In die sitkamer, die kombuis en sommer enige plek. Elke vrydagmiddag op die stoep het ons saam gekuier. Onthou jou mama. Dit was die lekkerste tyd van die week en nou was ons al sommer 'n hele klomp. As kinders en kleinkinders het ons saam met julle gesit en sommer net geklets en uitbundig gelag. Hoe baie mis ons julle nou. En daardie tye, die son lyk nou dof, want een van die strale is weg. Maar ons weet met tyd sal hy weer helder skyn. 'n Laaste soen op ma se voorkop laas sonnaand aand is al wat ons nou nog kon gee. Neem dit saam en koester dit in ma se hart, net soos ons sal. Rus in vrede tot ons ma weer sien. Ons is so baie lief vir ma en gaan mama so verskriklik mis. Liewe Moekie, daar's nie woorde om te beskryf hoe lief ek jou het nie, hoe ek jou gaan mis nie. Ons het die wonderlikste tye saam gehad. Al was daar vir 'n lang tyd baie myle tussen ons gewees en ek nie nou daar kan wees nie, weet ek mama verstaan. Mama sal altyd so diep in my hart bly en vir 'n beter ma kon ek nie vra nie. Ek dank God vir die engel wat nie net ek nie, maar my man en kinders ook ma noem, want dit is presies wat jy is en altyd sal wees. Nou is mama en papa weer gelukkig saam en al die pyn is weg. Rus in vrede tot ons weer ontmoet. Van jou dogter Dolly Christine. Ek deel ook graag die bedankings namens die familie. Die familie wil graag vir ons as gemeente en vir my dankie sê vir die behartiging van die diens. Dankie aan East Rand Funeral vir die hulp met die begrafnisreëlings. Dankie in familie en vriende vir die bywoning van die diens en die gereelde navraag na ons se welstand in die tyd wat sy so siek was. 'N Spesiale dankie aan Sophie en Paul vir julle hulp met die versorging van ons ma. Dankie dat julle so mooi na haar gekyk het. Dankie Anne-Marie vir jou gereelde inloer by ons ma. Dit het nie aan ongesien verbygegaan nie. Ons dank aan Pieter vir die hulp met die samestelling van die musiek en skyfie produksie. Dit word opreg waardeer. En laastens die grootste dank aan ons suster Charmaine, haar man Anton en die kinders vir wat julle vir ma gedoen het. Geliefdes, op hierdie moeilike dag waar ons sukkel om woorde te vorm, kom ons raak werklik stil voor die Here. Ons nader tot hom en ons bid as familie saam. Liewe Here, ek vra vanoggend, kyk asseblief diep in elke liewe een se harte. Daar waar daar seer is, waar daar bekommernis is, twyfeling, waar ons werklik de mekaar is met alle emosies wat ons oorweldig, dat ons rus in vrede in u arms sal vind en daarmee ook weet
dat Here, gebed is nie beperk tot woorde wat ons vorm nie. Maar Here, U Gees staan in en dra dit wat so swaar druk op ons harte oor na U. U ken elke liewe een se pyn hier vanoggend. Hulle verlies die leemte wat hulle beleef. Hou hulle vas, Here. Lei hulle ook so, soos wat een van die briewe so mooi gesê het, dat die son een of ander tyd weer helder sal kan skyn. Dan wil ons ook vir u kom dankie sê, vir die ongelooflike mens wie Tanietti was, waar sy soveel mense se lewens aangeraak het, waar sy so liefdevol was, so lief was om te dans. Ek vra, Here, laat u die herinneringe wat die familie van haar het, altyd helder in hulle gedagtes sal bly, dat hulle die gewoontes sal aanhou uitleef wat hulle by haar gekry het, en dat sy sal voortleef deur hulle allemaal. Here, op 'n dag soos vandag is het toch so moeilik om iemand te vertroos of selfs troos te beleef. Maar ek wil vir u dankie sê dat ons ook 'n boodskap van troos uit u woord ontvang. In u naam alleen, amen. Geliefdes, hoe begin ons op 'n moeilike dag soos vandag enigsins om troos te beleef of troos aan iemand anderste oor te dra? Dit is toch ingeweef in die mense wat ons is, hoe God ons geskaap het, dat ons uit ons pad uit sal gaan om iemand te probeer vertroos deur die moeilike omstandighede waardeur hulle gaan. Ek meen as voorbeeld, wat is een van die grootste goed wat ons mis van voor die tydperk van COVID? Ek weet daar is talle dinge wat ons lewens op sy gooi. Maar wat is een van die kleinste, maar toch kragtigste dinge wat ons wens ons vandag steeds kan doen, soos dan? 'N drukkie. 'N dood eenvoudige drukkie. Hoeveel mense het na my toe gekom en sê, joh, maar ek mis dit om vir dominee net weer 'n drukkie te kan gee, waar ek baie kere voor by die kerk staan, en ek weet elke liewe een van julle mis dit ook so. Maar deesdae moet 'n mens twee keer dink. Mag ek nie, moet ek. En deesdae is 'n drukkie mos vervang om eerder rug teen rug te skuur, maar toch bly dit nie dieselfde nie. En om 'n drukkie vir iemand te gee, is nie net 'n manier van om te groet nie, maar seker een van die kragtigste maniere om iemand te vertroos. Hulle vir 'n paar sekondes bietjie langer te kan vashou en hierdie boodskap te kan oordra, maar ek staan julle by. In julle moeilike tyd, ek is hier en ek gaan nie laat gaan nie. En het julle al ooit so opgelet, die kere wat ons probeer sterk wees in hierdie moeilike tye, wat ook glad nie nodig is nie. Maar sodra iemand vir ons 'n drukkie gee, kan ons dit nie meer inhou nie en begin ons emosies net na vore kom. Geliefdes, iets soos 'n drukkie is seker een van die beste maniere wat ons na iemand anders dit toe kan uitreik en sê, maar ons is lief vir julle, ons is hier vir julle. Maar daar's ook 'n hele klompie ander maniere wat ons gebruik om iemand anders dit te probeer vertroos. Baie kere sal ons allerhande gesegdes en sê goed aan mekaar deel om een of ander boodskap van hoop oor te dra. Baie kere sal ons tot so ver gaan om blaam uit te wys oor hoekom sekere goed gebeur het of wat ons dalk kon doen sodat dit nie kon gebeur het nie. Ander kere probeer ons vergelykings optrek uit ons eie lewe uit en dit opweeg teenoor dit wat iemand anderste mee besig is en nog vele meer. Ons as mens probeer werklik ons bes om dies naby ons te vertroos, te versterk en te bemoedig in hierdie moeilike tye. Maar geliefdes, en ek sê hierdie met alle respek, baie kere is die metodes wat ons gebruik, dit wat ons sê, meer skadelik as enige iets anders. Ek moedig elke liewe een van julle hier vandag, en die wie ook deur middel van die livestreaming inskakel, om die diens van NGKPO te gaan kyk van hierdie Sondag wat verby is. En geliefdes, hier is nou glad nie my manier om ons as gemeente te probeer bemark nie. Ek sal dit nooit doen op 'n dag soos vandag nie. Die rede hoekom ek dit met julle deel is, want dit wat my kollega gesê het, voel ek werklik sal julle kan help
om die boodskap van troos te kan verstaan en ook wat ons kan doen om iemand anderste in hierdie moeilike tye te kan help. Maar om terug te kom by die vraag, hoe vind ons troos in vandag? Ons rol as vriende en familie wat mekaar bystaan met 'n geliefde wat gesterf het, is nie om iemand anders se pyn totaal en al te kom verwyder nie. Dit is nie om iemand anders se situasie in 'n oogwink te verander of een of ander verklaring te probeer gee oor hoekom sekere dinge gebeur het nie. My geliefdes, ek weet, dit is wat ons wil doen en ons sal in baie gevalle enige iets opgee net om te sien dat ons geliefdes nie meer deur pyn gaan nie. Maar hierdie is nie ons rol nie. Ons rol, so eenvoudig as moontlik gestel, is om vir mekaar daar te wees, 'n skouer om op te huil en baie belangrik om te kan luister en klem op luister. 'n Beginsel wat ek voel al vir baie jare verlore is in die samelewing van vandag, is dat ons as mens het nodig om ons pyn te voel, om deur dit te werk, om werklik te kan rou. Maar ongelukkig in die wêreld waar ons vandag leef, word ons omsingel deur kitsoplossings en een of ander manier om die probleem te kan vervang. Geliefdes, waar ook al 'n mens kyk, is daar voorbeelde van hierdie kitsoplossings. Ek sal dit altyd onthou, toe ek nog jonger was en gereeld na die boekwinkel toe gegaan het, was daar altyd 'n groot afdeling met 'n dummies guide tot enige iets wat 'n mens kan dink. En dit was 'n vinnige manier om 'n sekere iets te leer of om iets reg te kan maak. As ons vandag op die internet gaan, hoe maklik is dit om nie 1 of 2 of 100 verskillende video's te kry wat vir 'n mens 'n vinnige antwoord of oplossing gee oor 'n sekere saak nie. Maar boonop dit, leef ons ook in 'n wêreld dat indien daar nie 5 of 10 of hoeveel ook 'n stappe gevolg kan word om 'n sekere probleem reg te kan maak nie, kan wat ook al gebreek is net vervang word. En ongelukkig het hierdie gesoek na kitsoplossings en om ietsie maklik te kan regmaak of vervang ook oorgespoel in ons emosionele lewe in. Deesdae kry 'n mens soveel boeke wat vir 'n mens sê 10 stappe om beter te voel. 10 stappe om deur die roufase te gaan. Geliefdes, pas op daarvoor. Want ongelukkig is dit nie die realiteit waarin ons leef nie. Ongelukkig is die afsterwe van 'n geliefde deel van ons realiteit vandag en ons as mens kan nie iets doen om dit te verander nie, al probeer ons hoe hard. Maar, en dit is waar ek die vraag wat ek nog heeltyd vra wil beantwoord, hoe vind ons troos? Daar is iemand wat die definisie en die betekenis van wat dit beteken om te sterf totaal en al kom verander het. In sy naam is Jesus Christus. Ek deel graag 'n pragtige gedeelte vir julle. 'n Gesprek tussen Martha en Johannes uit Johannes 11. Skus, Martha en Jesus uit Johannes 11 vers 25 tot 27. Toe sê Jesus vir haar: "Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit?" "Ja, Here," sê sy vir hom. "Ek glo vas dat U die Christus is, die Seun van God, die een wat na die wêreld toe moes kom." Geliefdes, die houvas van dood, die angel van die dood, die ketting wat ons daaraan verbind, is totaal en al verbreek deur dit wat Jesus Christus vir ons kom doen het. En dit is nie deur ons eie vermoëns nie, maar uit genade alleen. Jesus wat alles op homself geneem het. Die enigste ware troos waaraan ons vandag kan vashou, is die Here Jesus Christus.
dat aan die hetiese aardse lewe tot 'n einde gekom het, ja. En dit is hartsverskeurend. Dit los 'n leemte in ons harte. Maar, soos ek vroeër gesê het, haar lewensboek is nie toegemaak nie. Daar is net 2 bladsye geblaai en 'n nuwe hoofstuk het begin, waar sy tot in ewigheid saam met die Here in die hemel sal wees. Een oomblik was sy nog hier vasgevang in die onregverdige wêreld, die pyn, die hartseer, maar nou is sy in die arms van die Here, en soos wat Openbaring dit so mooi aan ons oordra, die trane van haar wange is afgevee. Ek lees graag 'n bekende lied vir julle, lied 292, en ek wens so ek kon hierdie lied aan julle sing, maar ongelukkig wil ek nie nog meer pyn aan julle oordra nie, so. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop. Dis my anker, my vaste hoop. Ek behoort aan die Here. Niks sal my ooit van hom kan skei. Met sy kosbare bloed het hy my vrygekoop. Dis my anker, my vaste hoop. Geliefdes, die volgende tema wat ek wil oordra, voel ek is werklik van toepassing op Tannie Hetty se omstandighede die afgelope paar jaar. En hierdie tema kan opgesom word in 2 kernwoorde: verlos en verlies. Kom ons begin by verlos. Julle as familie sal beter as enige iemand weet die moeilike omstandighede waardeur sy die afgelope paar jaar gegaan het. Alzheimer, wat haar lewe al hoe moeiliker begin maak het. Die beroerte van 2017, wat die kwaliteit van haar lewe negatief beïnvloed het. Haar man, oom Alwin, wat gesterf het in 2019, en ek hoop ek spreek sy naam reg uit, oom Alwin, is dit reg? Alwin, was hy. Sy het werklik deur 'n baie, baie moeilike tyd gegaan. Sy was gekonfronteer deur die ongeregtigheid van hierdie gebroke wêreld. En ek kan nie dink hoe moeilik dit vir julle moes gewees het om te sien waardeur sy gegaan het en hoe agteruit sy gegaan het nie. Maar dis ook hoekom dit soveel troos vir my gedra het toe ek by Charmaine gehoor het dat sy wel by hulle gesterf het, by 'n plek waar daar liefde was, waar sy versorg was. Geliefdes, een van die grootste tragedies wat mense deesdae oorval, is vriende of familie wat in die hospitaal opeindig en dan kan hulle nie besoek word nie. En dan sterf die persoon daar sonder dat hulle werklik afskeid kon neem. Geliefdes, ek kan nie dink hoe moeilik dit vir 'n familie moet wees om nie eers tot siens te kan sê vir hulle geliefde nie. Maar 'n klein bietjie troos wat deur al hierdie ongeregtigheid en onregverdigheid kom skyn, is die feit dat Tannie Hetty verlos is van al haar pyn en moeilike omstandighede. En dis hoekom ek so bly is toe ek die briewe in die begrafnisbrief lees, dat presies dieselfde oorgedra is. Sy is verlos van haar lyding, die demekaarheid wat haar lewe oorheers het. En sy is in die arms van die Here. Maar geliefdes, een belangrike ding wat ek hier wel wil uitlig. Moenie dat die afgelope paar jaar julle verhoed om haar te onthou vir wie sy werklik was nie. Soveel kere klou 'n mens vas aan die negativiteit rondom die afsterwe van iemand. Mens voel dalk skuldig. Mens sê vir mekaar, maar wat as ek hierdie kon doen? Wat as daardie gebeur het? Sou dit nie beter gewees het nie? Geliefdes, kyk verby dit. Moenie vasklou aan die pyn en lyding nie. En soos vir die briewe gesê het, onthou haar vir iemand wat werklik lief was om te dans en nie omgegee het wat ander mense van haar gedink het nie. Die volgende kernwoord is verlies. Geliefdes, net omdat Tannie Hetty verlos is, beteken dit nie dat julle verlies ewe skielik uitgekanselleer is nie. Soos ek vroeër uitgelig het,
Ons probeer ons bes om mense te vertroos deur verskeie maniere. Maar baie kere sê ons, kom ons noem dit nou maar unieke gesegdes, wat baie kere nie die regte boodskap oordra nie. En een van die wat ek al op talle kere gehoor het, by dienste soos vandag, en wat al aan my persoonlik oorgedra het is, in my moeilike omstandighede het iemand na my toe gekom en gesê, maar hoekom is julle hartseer? Julle moet mos bly wees. Hulle is in die arms van die Here. Hoekom huil julle? Hulle is in die hemel. Nou geliefdes, daar is waarheid hieraan gekoppel. Ja, hulle is in die arms van die Here. Tannie Hetty is in die vertroosting, in die genade, in die oorweldigende liefde van die Here. Maar dit kom vul nie ewe skielik die leemte wat elkeen van ons in ons harte vandag voel nie. Ek lees vir julle Filippense 4 vers 6 tot 7. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes en behoeftes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Geliefdes, God kom nooi ons uit om met hom te kom praat, om dit wat swaar druk op ons harte by sy voete neer te lê, irrelevant van wat sy emosie daarmee gepaard gaan. Die teks sê dit tog so mooi, deur gebed, smeking en danksegging. Geliefdes, ek moedig elke liewe een van julle aan, gryp hierdie geleentheid aan, praat met die Here en dra dit wat swaar druk op julle harte oor aan hom. Maar verlos het 'n tweede betekenis wat van toepassing is in vandag se omstandighede. En dit is dat die wie in Jesus Christus glo, sy hand neem, hom aanvaar as hulle verlosser, hulle redder, hulle Messias, sal dieselfde verlossing ontvang. Met dit dat ons vandag en veral hierdie afgelope tyd met soveel sterftes rondom COVID en soveel ander aspekte, ons wat werklik gekonfronteer word met ons eie moraliteit, moet ons een of ander tyd die besluit kan maak, is hier die boodskap van Jesus Christus, maar net een of ander probeerslag tot vertroosting, maar eintlik dra dit nie veel waarde nie, of is dit die waarheid waar volgens ek my lewe wil inrig, met Jesus Christus wat my lei. Geliefdes, die volgende boodskap, kort en kragtig, bemoedig mekaar in hierdie moeilike tye. Nie net wendig omdat ons die vermoë het om dit te kan doen nie, maar omdat God homself oor ons ontferm en vir ons kom moed gee in die moeilikste van omstandighede. Ek lees vir julle 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 4. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons ook ander bemoedig wat in allerlei moeilikhede verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Geliefdes, ons vermoë om uit te kan reik na ander toe, ander te probeer ophelp, versterk, vertroos, lê nie gewortel in ons nie. Dit lê gewortel in die genade van die Here en dat hy ons elke liewe dag kom bemoedig, al voel dit ook hoeveel keer dat hy ver weg van ons is. Hierdie is deel van ons rol vandag, dat ons vir mekaar moet bystaan, bemoedig, geliefdes, net soos wat God elke liewe dag vir ons kom doen. Maar onthou net een belangrike ding, wanneer jy mekaar bemoedig. Elkeen van ons rou op verskillende maniere. En net omdat
iemand dalk op 'n ander manier rou as wat ons doen, moet ons dit nie as 'n geleentheid sien om hulle te probeer reghelp daarin nie, veral nie terwyl hulle besig is om te rou nie. Party mense wil in totaal en alle stilte sit. Gaan sit by hulle en wees werklik stil. Ander mense wil weer aanhou praat en praat en uitredeneer en tot op 'n konklusie kom oor hoekom sekere dinge plaasgevind het soos wat dit gebeur het. Gun hulle dit. Geef hulle 'n veilige ruimte om te sê wat hulle wil sê. En al stem julle nie op die oomblik daarmee saam nie, geliefdes, los hulle. Dit is wat hulle op daardie oomblik nodig het om aktief te kan rou. Ander mense wil huil en nog huil en nog huil. Ek het al hoeveel kere gesien dat iemand besig is om te huil, om te treur, en dat vriende en familie hulle so 'n bietjie stewig sal kom ruk en sê kom, dis nou genoeg. Julle moet nou ophou huil. Geliefdes, moenie dit doen nie. Veral nie as dit binne die eerste paar dae of weke van die afsterwe van 'n geliefde is nie. Gun hulle dit om werklik oop te kan maak teenoor die Here. En as ander kwaad wil wees, moenie vir hulle sê hulle mag nie. Ons laat ons emosies uit op verskillende maniere en ons het nodig om dit te doen. Elkeen van ons se roufases lyk verskillend. Bemoedig mekaar daardeur, ondersteun mekaar daardeur en moet dit nie as 'n geleentheid sien om iemand te probeer reghelp in die proses van lyding nie. Geliefdes, ek sluit af met 'n laaste gedeelte, seker een van die bekendste gedeeltes wat ons in die Bybel kry, maar daarmee saam ook een van die pragtigste gedeeltes, en dit is Psalm 23. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaaltyd aansit terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Geliefdes, mag julle ons enigste ware troos vandag beleef. En dit is Jesus Christus wat vir ons gesterf het aan die kruis en vir ons vrye toegang tot die ewige lewe gegee het. Mag julle ervaar dat Tannie Hetty verlos is van haar swaar kry en dat sy nou in rus en vrede in die arms van die Here is. Mag julle mekaar bemoedig deur alles wat julle doen, mekaar bystaan, versterk of dalk maar net 'n drukkie gee waar nodig. En mag julle ook die vertroosting vind soos wat Dawid gevind het toe hy besef het maar die Here is sy herder en bring hom tot waters waar daar vrede is. Amen. Geliefdes, as deel van ons gebed gaan ons volgende na 'n pragtige lied luister en die rede hoekom ek dit deel van ons gebed noem is die woorde wat hier oorgedra word is 'n boodskap totaal en al op sy eie. Luister daarna soos jy sit. Neem dit in en mag hierdie ook vir julle 'n boodskap van hoop en troos wees. Thank you.
grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Love to me, turn to young one,
Geliefdes, julle kan sommer so bly sit, sal ek die seën van die Here uitspreek. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van julle wees tot in lengte van dae. Amen.